Goeiedag en weer eens welkom hier bij ons oggend oordenkingtyd saam, ons online oordenkingtye. Ons is in die boek Spreuke. Dit gee vir ons wysheid vir hierdie lewe. Goeie advies van hoe ek en jy 'n beter lewe kan leef. Kom ons gaan kyk, Spreuke 3. Ons is nog steeds aan Spreuke 3 besig, vers 31. Hy sê, moet nooit iets wil hê wat aan 'n slegte mens behoort nie. Moet nooit soos hy word nie. Hier is goeie advies, want hoeveel van ons sukkel nie maar met die begeerwoordjie nie, nê? Ons sien goed, dan begeer ons dit. Ons sien van kar, huis, klere, goed. Ons sien goed, dan begeer ons dit. En dan sê hy, jy moet ook nie soos hy mens word nie. En waaroor dit gaan is, moenie so word om dit te kry nie. Want soveel van ons weet, om sekere goed te kry, moet jy op 'n sekere manier mens word, jy sekere manier word, jy moet sekere goed doen om sekere goed te kry. En hierdie is net so algemene wyse woorde van wees content, wees tevrede met dit wat jy het, daar waar jy leef, hoe jy is, moenie begeer wat, moenie jou lewe dophou, moenie oog in hierdie Facebook, Instagram, al hierdie goeders van ons, dan sien ons die ander, dan begeer ons, dan ek wil daar wees, en ek wil op die berge wees, en ek wil in die sneeuw wees, en ek wil by die see wees, en ek wil dit hê, en ek wil dat hê. Daar is ewel, dit wat jy sien, begeer jy, en as jy het begeer, dan gee jy so word om het te kry. Pas op, wat jy begeer, is wat spreek jy vir ons waarskie. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, ons wil ons oog gefokus hou op Jesus, die begin en die volleinder van ons geloof, wat die lewe geleef het en die wetloop voltooi het en op geluk geëindig het en met vervulling en significance geëindig het. Dis wat ons wil dophou. En soveel keer, Here, op hierdie lewe, dan kom die versoekings, dan sien ons ander goed en ons sien ander mense en ons begeer en ons dink het sal so lekker wees. Here, help ons om te onthou, dis nie my story nie. My story is in U. In U skryf my story. Ons gee ons lewens vir U en sê, laat U wil geskied met my lewe. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre. Baie dankie dat U vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenkingtyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydra, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.